Noch einmal. Das kann ich gut. Wie ist es aus über Lukas 17, Vers 11 tot 19? Das ist die Verhaal von einem 10 malaatse Mann. Terwijl Jesus op pad was naar Jerusalem voorbijgestapt, en 10 man het geskeien vir Jesus sê, Heere, ontferm u oor ons, help ons. En Jesus het gesê, gaan, wijs julle self vir die priesters. Hy 10 het gehardloop, maar 1 het teruggekom, omgedraai, na Jesus toe. En het geknieuw voor Jesus. En Jesus het gesê, maar waar is die ander 9? Was hulle nie ook dankbaar soos jy nie? En Jesus sê vir hom, staan op, jou geloof het jou gehad. Maar wat betekent het vir my en vir jou? Wanneer ons Jesus nodig het, soms in tye van moeilike tye, siekte, werkloosheid, dinge wat sleg gebeur met ons, is ons ook soos daardie melaatse mense, vol sonde. Wanneer ons hoor van Jesus, dan sê ons ook ons, Jesus, help ons. En Jesus sê, van jou help. En as alles herkom, dankie, pap, so ek wil nie meer doen. Ja, ons vergeet om dank te sê vir Jesus. Hoeveel van ons is siek, gauw gezond? Ons vergeet van hom. Maar daar die man wat terugkom na Jesus toe, het iets meer gekry as die ander 9. Hy het meer gekry, kom. Jesus gesê, dat is lichamelijk gezond. Maar die man terugkom vir meer. Die man terugkom vir geestelike gezondheid. Plus, innerlijke gezondheid, teken sy stevelinge, sy bekommernisse, alles is weggevat, door Jesus. En plus, hy het die redding gekry, teken hy het die verhouding met Jesus begin. Hoeveel van ons wil net soos, Jesus moet help, gaan goed, vergeet van hom. Hoeveel van ons, maar ja, wanneer dinge sleg is, ons denk aan God. Maar wanneer dinge goed is, ons begeef van God. Moet nie so werk nie. Ons moet weet, dat Godse liefde vir ons gezond maar ook red. So daar die man, wat terugkom na Jesus toe, is ook gered. En dit is precies wat Jesus vir jou wil hê van ons. Want ons is mens wat vol sonde is. Aan die Bybelvers wat sê, in Markus 2 vers 17 sê, gesonde mense gaan nie dokter toe nie, net mense wat siek is, gaan dokter toe. Ek het nie gekom om mense te roep wat dink, hulle ken die wette nie. Ek het gekom om mense te roep wat sondaars is. Wie wonderlik, jy het sonde, ek het sonde. Ons is siek binne, kom ons stres, bekommerd, haat, werk, sonde is ons het. En ons nodig vir Jesus om ons te help, om ons skoon te maak, om daar binne geneesing het ons nodig. Buiten, miskien ek is doof, ja. Maar miskien meer ons nodig wat een verhouding met Jesus. Jou verhouding met Jesus is belangrik. Wanneer innerlijk gezond is, voel goed. Dan dank jy,
elke dag loof en prijs God vir dit. Buiten, binnen, Jesus red ons. Daarom moet ik hem dank sê vir die Heere. So mag die Heere jou steen, soos daardie man, wat buiten gezond geword het, binnen gezond geword het, en ook red het. Nie soos daar nege, net al, maar binnen. Jesus is lief vir jou. Ik moet die dag verder, God zien je. Tot ziens.